So my naam is Kiana Hofman, ek is 12 jaar oud en ek is van die Parel in die Wes-Kaap. My naam is Kieren Hofman en ek is in graad 1. Ek is in Laerskool Parel Gimnasium skool. Ek is Vanessa Hofman. Ek is die ma van Keanu en Kieren. Ons woon in Parel in die Wes-Kaap. Ek dink skool was vir my makliker aan die begin omdat ek in 'n crèche was, want die crèche het vir my half geleer hoe om te adapt, aan te pas, vir my geleer om vriende te maak. Die voorskoolse onderrig het vir hom, op daardie stadium kon ek sien hoe hy groei as 'n kind en hoe hy ontwikkel. Wat het ook al, of dit nou fynmotoriese spiertjies is wat hy ontwikkel. Hy het begin loop by die crèche. Hy het sy eerste tand by die crèche gekry. Ek kan sien dan dat vandag dat my kinders floreer. Hulle is akademies, is hulle sterk, ewens op die sportgebied. My wens is vir alle kinders in Suid-Afrika dat hulle veilig kan wees. Ek sal vir hulle sê dit is 'n fantastiese idee om jou kind in 'n crèche te sit, want die crèche is nie net daar om na jou kind te kyk nie, maar die crèche help ook om jou kind te ontwikkel. So, en as ek vandag terugkyk, dan is ek nooit spyt nie.